Hi, baie welkom julle. Reg. So in hierdie som gaan ons bietjie kyk na die huidige waarde formule en ja, so Tien wil 'n huis koop, nê? En hy koop hom toe vir 1.2 miljoen rand. Hy moes 'n deposito van 10% vir die koopprys van die huis betaal. Hy kry 'n lening toe by 'n bank met 'n rentekoers van 9.1% per jaar maandeliks aangestel om die balans van die koopprys af te betaal, so dit wat nog uitstaande is. Hy kom ooreen met 'n maandelikse paaiement van R15,000 wat hy gaan terugbetaal. So hoeveel geld leen Tian nou eintlik by die bank? Alrite. So Tian leen by die bank 1.2 miljoen rand, nê, maar hy betaal 10% deposito. So vir 1.1, as ons dit nou kan gaan uitwerk, so vir 1.1 moet hy nou 1.2 miljoen rand maal met 10% gee dan hom vir my R120,000. Ok, maar dit is wat hy betaal. So wat is uitstaande? Dan moet jy nou gaan sê 1.2 miljoen rand minus die R120,000. En dit gee vir my 'n totaal van R1.080.000. Here we go. En dit is dan nou hoe jy gaan uitwerk wat is die uitstaande balans wat hy nou moet terugbetaal. Alrite, so hoeveel maande sal het hom neem om die lening te delg indien hy R15,000 per maand betaal? Ok, so hy leen hierdie R1.080.000 en hy betaal R15,000 terug elke maand. So hoe hy dit nou terugbetaal is met die huidige waarde formule. Nou onthou, die huidige waarde formule is eintlik 'n kombinasie tussen mos hoe jy geld elke maand R15,000 spaar en hulle groei in waarde en dan ook die bedrag wat die bank vir jou sou leen en hulle sou dit sê nou maar belê het by 'n ander bank en hoe hulle bedrag sou gegroei het en hoe die twee dan gelyk aan mekaar gestel word en waar hulle dan nou uiteindelik, hoe kan jy sê, oorkruis of sny, as jy so wil. Jy kan dit eintlik op grafiek mooi wys en dan daar waar hulle sny beteken dit jy het hom terugbetaal. So, ons gebruik dan nou vir 1.2 die huidige waarde formule en dit is P is gelyk aan en dit kom ook weer van die Engels af van present value. Alright, so dis die present value formule, dit is nou in Engels. En dan het ons 1 minus 1 plus i terwyl min n op i en daar is jou formuletjie. Nou moet jy net jou waardes gaan insit, want ons wil n gaan uitwerk. Right. So, ons weet altesaam moet ons 1080000 is die bedrag wat ons uitstaande is. Dit is ons maandelikse paaiemente moet op die ou einde daai terugbetaal. Ons betaal R15,000 'n maand of nie ons het Tian. En hy het 1 minus 1 plus ons rentekoers is dan nou 0.91. Dit is 9.1% saamgestel maandeliks. En dit is nou minus n. So ons wil gaan uitwerk hoeveel paaiemente dit gaan vat. As jy hierdie nou bly belê teen 0.091 op 12. Alright. So nou is dit algebra. Actually meer vergelykings. Maar jy moet die veranderlike oplos in hierdie vergelyking so en ons gaan nou gaan en dan sê ons okay daai maal met daai. So kom ons begin sommer dadelik en ons sê 1080000 maal met 0.091 op 12. Dit gee vir my daai bedrag. Ek gaan nou sommer dadelik met die 15000 ook deel. En dit gee dan vir my 273 op 500. En dit is dan gelyk aan hierdie hakkie 1 minus 1 plus 0.091 op 12 tot die mag min 1, min n. Alright, nou, ek wil nou, so hierdie is eintlik 'n plus 1-ietjie, nê? So ek gaan nou min 1 aan al twee kante, so dit is nou daai minus 1, dit gee vir my minus 0.454 en ek sit dan met 'n min 1 plus 0.091 op 12 tot die mag min n. Ek gaan nou daai minne laat deel met min aan albei kante. Hy val weg. So nou wil ek eintlik gaan uitwerk wat is n. So ek sit met die ou einde met 0.454 en 1 plus 0.091 op 12 tot die mag min n.
log, dit is waar jou logaritmes, jou logs inkom. Ok, jou logaritmes. Nou kan jy net logs gaan toepas en ek weet dat ek dit kan gaan skryf as log. En nou basis weet ons is dan nou 1 plus 0,091 op 12. Dit is om meer akkuraat te wees en dan is dit 0,454. Het ek, ja, 0,454, so ek gaan logs, en ek het dan vir die onderkant het ek 1 plus 0,091 op 12, en bo het ek 0,454. En dit gee vir my, dit is gelijk aan min n, so dit gee vir my, min n is gelijk aan min 104.53. As ek nou die minne laat val aan al twee kante, dan kry ek, en is gelijk aan, nou ek gaan sê 105 maande. Hoe lang sal het, hoeveel maande sal het omneem? 105, want 104 is te min, dan gaan jy nog 'n halwe weet, bedrag of paiement oor hê, so dit gaan 105 paiemente vat. Ok, hoop het maak sin. Dit is 1.2. 1.3, hoeveel skuld Tia nog op sy huis direct na die 90ste betaling? Alright, so, hoeveel skuld hy nog na die 90ste betaling? Dit is nou 1.3. So 1.3, kan jy op twee maniere doen, en ek gaan al twee met jou doen, ek weet het vat nou 'n bietjie langer, maar dit is goed om al twee metodes te kan sien. Alright, so die eerste manier hoe jy daarna kan dink is, ok, so nou het jy geld geleen by die bank. Die geld wat jy geleen het by die bank is 1080000. En die bank het gesê, right, na 90, so jy wil weet, hoeveel skuld jy nog na 90 daar? Sê, ok, want onthou, jy gaan eindelijk, dit is eindelijk soos twee grafieke, as ek het gauw kan wys. Jy het geld geleen by die bank, hierso, 1080, so hier is 1080000. So die bank sê, ok, ek gaan hierdie belê, en hulle belê dit teen saamgestelde rente, so hierdie groei net teen 'n sekere spoed, nee, saamgestelde rente. Jy betaal nou R15,000 elke maand, en dit word ook saamgesteld, maar dit groei ook teen 'n sekere tempo, nee. Op 'n stadium gaan die twee gelijk aan mekaar wees, na 'n sekere tydperk, en ons het die tydperk gaan uitwerk, en ons het gesien, dit is 105. So na 105 maande, na 105 maande, breek daai twee gelyk, dan beteken dit daai R15,000 wat jy elke maand in 'n rekening inbetaal teen daai rentekoers, groei dan so dat hulle op die ou einde mekaar gelyk het. Selfde as jy hierdie bedrag sou belê het by 'n bank teen daai bedrag, sou hy dan nou so gegroei het en jy sou dan gelyk gebreek het op 'n stadium. Right. So ons wil nou weet, na 90 dae, so nie na 105 nie, na 90, wat is die verskil tussen daai twee beleggings? Alright, so dis nou wat ons doen. So ons gaan kyk nou hoe het hierdie 108.000 gegroei, die 1.080.000, hoe het dit gegroei tot en met 90 dae? So jy sê 1 plus die rentekoers is 0,091 op 12, en nou dit groei dan nou vir 90 maande. Alright, so 90 paaiemente, 90 paaiemente. So dis 1080000 en dis 1 plus daar 0,091 op 12 tot die mag 90, en dit gee dan vir my 'n totaal, so jy kan eindelijk hierso gaan bloot, jy weet, soos half opstel 2131628.49. Ok, so dit is 2131628.49. Dit is dan nou wat die bank se lening gegroei het as hulle dit by 'n plek sou belê het, nê? So daar is hy. Dan sê ok, maar jy het ook nou jou geld, sê nou maar jy het jou R15,000 nie terugbetaal elke maand nie, maar jy het dit ook in 'n bank gaan belê ergens, en dit sou ons nou gegroei het met 'n sekere hoeveelheid. Hy sê alright, so wat sou myne werd gewees, wat sou daai bedrag werd gewees het as ek het bly hoe kom jy sê belê? En dit gebruik jy dan ons nou die toekomstige waarde formule wanneer jy dit uitwerk. So die toekomstige waarde formule
is dan nou F, nee, dit is die wat jy mee, dit groei, en dit is dan nou 15.000 wat jy elke maand belê, teen 1 plus 0,091 op 12, en dit is dan nou vir 90 paemente, oor 0,091 op 12. Kijk, ek hoop nie ek skryf te lelik dat jy my kan volg nie, maar kom ons kyk gou daar. So, nou gaan skryf ons dit, nou gaan tik ons dit in. So, ons gaan tik dit in en ons het 15.000 1 plus 0,091 op 12 tot die mag 90 minus 1 op 0,091 op 12. En dan kry ons 1,926,059.51. En dit is dan nou die bedrag van jou, nou wat gegroei het. So daar is hy, so as jy nou so oor kon gaan, kan jy dit nou daar gaan skryf. Alright, die bedrag wat jou beleggingkie gegroei het. Maar hulle wil weet wat is die uitstaande bedrag, wat is die verskil tussen hierdie twee. So dan min jy hulle met mekaar, 2, 1, 3, 1, 6, 2, 8.49. En dan kry jy 205, so is ek nou, kom ons sê, kom ons noem hierdie ene A, en as ons daai in F, dan is dit A minus F, is daar nou gelyk aan, daai twee gemin geef my 205568.98. En daar het jy dit. Dit is die een manier hoe jy daarna kan kyk. Die ander manier is, soos onthou, jou huidige waardeformule is waar die twee klaar gekombineer is. So jy kan dit gaan, jy kan jou huidige waardeformule net gaan gebruik. En jy kon dit gebruik het deur te gesê het, my huidige waardeformule of die uitstaande balans is gelyk aan die 15.000 rand wat ek betaal elke maand. 1 minus, en dan sit ons nou 1 plus 0,091 op 12. Maar nou is dit die tydperk wat oorbly. Want om daai verskil uit te werk met jou uitstaande, met jou huidige waarde formule, moet jy gaan kyk, wat is die, weet half, die tydperk hier wat oorbly. En dit is dan nou wat jy hier gaan tik, en jy, en om so akkuraat as moontlik te wees, gaan gebruik ons daai, hierdie tydperk van 104, so dit is dan ons nou min 104.53 plus 90. En dit gaan vir my die verskil daar gee, want jy moet ons nou in die minne werk. Wanneer jy huidige waarde formule gebruik, 0,91 op 12. En as jy hierdie nou gaan uitwerk, nee, as jy hierdie nou mooi gaan intik in jou sakrekenaar, gaan jy hierdie antwoord kry. En dit is hoe jy dit nou sal gaan uitwerk. Ok, ek hoop dit maak sin vir 1.3. Right, 1.4. Tian, so kom skryf net wat hy dan nou skuld op die einde, en dit is dan nou 205568.98. Ok, so dit is die uitstaande balans. Right, so 1.4, as ons hom nou gaan aanpak, dan is 1.4 sê, Tian ondervind finansiële probleme. Na die 90ste paiement kan hy nie sy 91, 92, 93, 94 en 95, so 5 paemente kan hy nie betaal nie. Maar daarna besluit hy toe om sy maandelikse paement meer te maak. So, hy besluit dan nou, daar is 10 betalings wat oorblij, so hy gaan nou meer betaal, so dat hy nog steeds al die geld terugbetaal wat hy moet terugbetaal. Alright, so hoe werk ons dit nou uit? Nou wel, in die 5 maande wat hy nou nie, 5 maande wat hy nie betaal het nie, die enigste ding wat gegroei het, soos ek net geweer hierdie kan na terugkom na hierdie voorbeeld toe, is onthou in daai 5 maande, so van 90 tot by 95, in hierdie tydperk, nee, het die geel het bly groei, maar die pink het actually so geword. So hy het reguit gegaan en dan, so dat ek hier so vir julle wys, so hy het gebly groei en toe het ons gesien, ok, die uitstaande balans is dit na 90. Maar toe vir die volgende 5, so tot en met 95, het die pink net so gebly,
Nee, daar uit daai belegging het nie meer geword nie, want jy het nie nog geld betaal nie. Maar daarna moet jy nou weer dit belê, nê? Alhoewel, okay, jy het nou daai bedrag wat ook belê gaan word. Wat nou daar gelê het vir 5 jaar, maar hy daar word nie van die kapitaal weggetrek nie. Hierdie een net bly groei. So jy wil nou eintlik gaan uitwerk die uitstaande bedrag. Hoeveel het hy gegroei? Daai uitstaande bedrag, wat se rente sou op hom gegroei het? Want dit is dan nou daai uitstaande bedrag het nie verminder in daai tyd nie. So jy wil weet wat se rente het op hom gegroei. So as jy dit gaan uitwerk, so dan sê jy nou jou gewone saamgestelde rente formule gebruik, 1 plus i ter mag n, en dit is dan nou my uitstaande bedrag. 5568.98 1 plus 0,091 op 12 en dit is dan nou vir 5 paaiemente wat hy nou wat daai uitstaande bedrag groei. Onthou die uitstaande hoeveelheid groei en dit is dan nou wat ons hierso wil uitwerk. En dit werk uit op 205.568.98 1 plus 0.091 op 12 tot die mag 5 gee vir my 213482.59. OK. So dit is dan nou die uitstaande bedrag wat gegroei het, want vir hierdie tydperk, vir daai 5 maande het die uitstaande bedrag eintlik rente gegroei. En nou die uitstaande bedrag moet jy nou gaan afbetaal binne 'n 10 binne 10 betalings, binne 10 'n maandelikse paaiemente. So om dit te doen, gaan jy nou weer jou huidige waarde formule gebruik. Alrite, so ons weet as dit nou wil gaan uitwerk, en ek gaan dit sommer hierso doen, dat die uitstaande bedrag is dan 213482.59 en dit is nou gelyk aan, ek wil weet wat se maandeliks paaiement ek moet betaal elke maand om dit nou terug te betaal. 1 minus en nou 1 plus 0,091 op 12, dit is vir 10 betalings en dit is dan 0,091 op 12. Nou weer eens, ons gaan maal met daai aan al twee kante, so jy 213482.59. Ons gaan maal met 0,091 op 12. En as ons dit dan het, dan moet ons deel met daai hele ding. So hierdie ding gaan nou gedeel word net om 'n bietjie tyd te spaar, die 1 min hakkie 1 plus 0.091 op 12 tot die mag min 10 hakkie. En dit gee dan vir my 'n x-waarde van 222.48.75. En dit is wat jy elke maand moet betaal om dan alles terug te betaal, in betyds terug te betaal. Ek hoop dit maak sin. Ek hoop ek het jou nie te veel die mekaar gemaak nie, hooplik klat nie, hooplik verstaan jy nou die goed 'n bietjie beter. Onthou, vra as jy nie verstaan nie, ons is hier om te help. So asseblief moenie huiwer om die chat knoppie te druk nie. Sien julle in die volgende les.